So Jan Harm is een van die suksesverhale omdat hy so jonk by ons begin het en hy's nou al klaar met eksamens. Hy het sy eerste IGCSE eksamens geskryf en hy was baie suksesvol in dit. En ek dink die feit dat Jan Harm so deur al die stadiums gegaan het, hy het die juniors by ons gedoen en toe die priming en toe die IGCSE. Verduidelik vir my 'n bietjie oor die standaardwerk. So ek wil hê jy moet bietjie gesels met my oor wat was julle ervaring oor die standaard van die content, die inhoud van die werk? Ek dink wat vir ons goed was, is die werkslading of die hoeveelheid vakke wat aangebied is minder, maar elke vak word dieper ingedelf. As wat daar 8 of 10 vakke is en elkeen word net so bo langs benader. So dit was vir ons nog 'n groot ding geweest en dat jy kan vroeg in hulle skoolloopbaan kan jy maar sê kan hulle al matriekvakke kies wat vir hulle deure oopmaak met wat hulle later wil gaan studeer.